Dat hulle geliefde is hemel toe. Predikers probeer om mense te troos en 'n mooi woord te spreek. 'n Goeie woord te spreek. Want hulle wil nie familie seermaak nie. Nou sê hulle hy's veilig in die arms van die Here. Hy's hemel toe. Kom ek vertel u 'n waarheid. Niemand wat al gesterwe het is hemel toe nie. Hoor jy? Want voordat ons hemel toe gaan, moet daar eers 'n opstanding plaasvind. 'n Opstanding uit die dode uit. En daarna die oordeel.